Goeiemôre, dag 4 van die Journal Prompt Challenge. Die vraag is: What habits would I like to form this year? En ek het die woord habit omgeruil met ritual. Ek hou van die woord ritual, want dit laat my dink aan devotion, aan tyd saam met God, aan iets wat ek doen om my lewe beter te maak. So ek het eers begin skryf en toe is daar 'n helse lang lys, maar goed wat eintlik ek wil doen, nie goed wat moet habits wees nie. So toe krap ek 'n klomp goeters dood. En toe kom ek op met vyf dinge, vyf goed wat moet deel word van my lewe om vir my 'n beter kwaliteit van lewe te gee, my beter te laat voel, my omgewing beter te maak. Goeders wat ek elke dag kan toepas wat goeie rituele is. En ja, gaan skryf joune neer en gaan dink bietjie daaroor en kyk hoe jy dit in jou roetine in kan pas. Ek het daaroor geskript ook en affirmations gemaak daaroor, want ek wil hê dit moet blywende verandering in my lewe veroorsaak. Dit is goed wat vir my belangrik is en wat moet deel wees van my lewe. So geniet dit. Die vraag vir dag 4 Januarie is: What habits or rituals would I like to form this year? En dit moenie 'n lang lys wees nie, dit moet iets wees wat jy actually kan doen. So geniet dit. Have a big year. Praat weer.